Lukas hoofstuk 4. Jesus het vol van die Heilige Gees van die Jordaan af teruggekom en deur die Gees is hy na die woestyn toe gelei waar hy 40 dae lank deur die duivel versoek is. Die hele tyd het hy niks geëet nie sodat hy aan die einde daarvan honger was. Die duivel sê tot hom: "As u die seun van God is, sê vir hierdie klip dit moet brood word." Maar Jesus antwoord hom: Daar is geskrywe: 'n Mens leef nie net van brood nie. Daarna bring die duivel hom op 'n hoogte en wys hom in 'n oogwink al die koninkryke van die wêreld. Toe sê die duivel vir hom: "Aan u sal ek al hierdie mag en majesteit gee, want dit is aan my oorgegee en ek gee dit aan wie ek wil. Dit sal alles aan u behoort as u maar net vir my buig en my aanbid." Daarop antwoord Jesus: Daar staan geskrywe: Die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. En aan in die duiwel om na Jerusalem toe en laat hom op die hoogste punt van die tempel staan en sê: As jy die seën van God is, spring hier af. Daar staan Moses geskrywe: Hy sal die engele opdrag gee om jou te beskerm en ook op hulle hande sal hulle jou dra sodat jy nie jou voet teen 'n klip sal stamp nie. Maar Jesus antwoord hom: Daar is gesê, jy magte hierre jou God nie op die proef stel nie. Nadat die duiwel met al die versoekings klaar was, het hy Jesus 'n tyd lank met rus gelaat. Jesus het na Galilea toe teruggegaan, vol van die krag van die Gees. En berigte oor hom het die hele omgewing versprei. Hy het die mense in die sinagoges geleer, en almal het met lof van hom gepraat. Hy het ook na Nazareth gekom waar hy groot geword het. En soos 'n gewoontes was, het hy op die Sabbatdag na die sinagoge toe gegaan. Toe hy opstaan om uit die skrif voor te lees, is die boek van die profeet Jesaja vir hom aangegee. En hy het dit oopgemaak en die plek gekry waar daar geskrywe staan: "Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en herstel van gesig verblindes." om onderdruktes in vryheid uit te stuur om die genadejaar van die Here aan te kondig. Nadat hy die boek toegemaak en aan die amptenaar teruggegee het, het hy gaan sit. Die oë van almal in die sinagoge was op hom gerig. Toe begin hy hulle toespreek. Vandag is hierdie skrifwoord wat julle nou net gehoor het, vervul. Almal het hulle instemming met hom betuig. En was verwonderd oor die aangename woorde uit sy mond. En hulle sê: Is hy dan nie die seun van Josef nie? Toe sê Jesus vir hulle: Jyle sal seker die spreekwoord aan my wil voorhou. Genees hier, genees jouself. En vir my sê: Ons het gehoor wat alles in Kapernaum gebeur het. Doen nou dieselfde dinge ook hier waar jy groot geword het. Maar dit verseker ek julle, sê hy verder, Geen profet word in die plek waar hy grootgeword het aanvaar nie. Ek sê vir julle die waarheid. Daar was baie weerwyse in Israel in die tyd van Elia toe die hemel 3 jaar en 6 maande lank toegesluit was, sodat daar 'n groot hongersnood oor die hele land gekom het. Tog is Elia nie na een van hulle toegestuur nie, maar wel na 'n weerwywe in Sarfat in die gebied van Sidon. En daar was baie malaatse in Israel in die tyd van die profeet Elisa. Tog is nie een van hulle genees nie, maar wel Naaman, die Siriër. Almal in die sinagoge was woedend toe hulle hierdie dinge hoor. Hulle het opgespring om uit die dorp uitgejaag en hom gebring tot op die rand van die berg waarop hulle dorp gebou was om hom van die kraans af te gooi. Maar Jesus het tussen hulle deurgeloop en weggegaan. Daarna het hy na Kapernaam toe gegaan, 'n dorp in Galilea, en die mense gereeld op die Sabbat dag geleer. Hulle was verbaas oor sy leer, want hy het met gesag gepraat. In die sinagoge was daar 'n man wat aan die mag was van 'n bose onrein gees, en hy het hard geskreeu: "Ha! Wat het ons met u te doen, Jesus van Nasaret? Het u gekom om ons te verdwelg? Ek weet wie u is; u is die heilige van God." Maar Jesus het hom skerp aangespreek. Bly stil en gaan uit hom uit. En die bose gees het die man tussen die mense laat neerslaan en uit hom uitgegaan sonder om hom seer te maak. Almal was baie verbaas en hulle het raak aan dit praat en vra van mekaar: "Wat vir 'n woord is dit dat hy met gesag en mag die onderingeeste gebied en hulle gaan uit?" En berigte oor hom het na elke plek in die omgewing versprei. Toe Jesus die sinagoge verlaat, het hy na die huis van Simon toe gegaan. Die skoonmoeder van Simon het siek gelê met 'n ewige koors, en hulle het hom gevra om iets vir haar te doen. Hy het by die kop en eind van die bed gaan staan en die koors bestraf. Dit het haar verlaat en sy het onmiddellik opgestaan en hulle bedien. Met so 'n onder het almal hulle siekes wat aan allerlei knekwale gely het na hom toe gebring. Hy het hulle een vir een die hande opgelê en hulle gesond gemaak. Ook onreine geeste het uit baie uitgegaan terwyl hulle skreeu: "Hy is die seun van God." En Jesus het hulle skerp aangespreek en hulle nie toegelaat om sulke dinge te sê nie, omdat hulle geweet het dat hy die Christus is. Teendag breek het hy uitgegaan en na 'n een eensame plek toe vertrek. Die mense het hom begin soek en toe hulle by hom uitkom Het hulle om probeer beweeg om nie van hulle afweg te gaan nie. Maar hy het hulle gesê: Ek moet ook aan die ander dorpe die evangelie van die koninkryk van God verkondig, want daarvoor is ek gestuur. En uitfortegaan om by die sinagoges van die Joodse land te preek.